Goeiemôre graad 6. Vandag gaan ons kyk na simplekse en komplekse. Soos wat jy na die video luister, kan jy die video pause en notas maak. Goed, ons gaan vandag mos nou kyk na simplekse en komplekse. Ons kyk na simplekse, kan julle onthou, ek het altyd vir julle gesê, simplekse laat jou dink aan simpel, eenvoudig, dit wil sê, dit is so kort as moontlik. Goed, 'n simpleks is 'n woord wat dus net uit 'n basisvorm of stam bestaan. Kom ons kyk na woorde soos speel, groep, musiek. Jy gaan dus ook nou sien, daar's geen vorme van meervoude of verkleining nie. Daar is die kleinste woord wat op sy eie kan staan en iets kan beteken. Goed, kom ons kyk na komplekse. Komplekse is woorde wat uit 'n basisvorm en een of meer voor- of agtervoegsels bestaan. Ons gaan ook sien, dit kan twee of meer basiswoorde wees. Goed, so dit is nie meer simpel en eenvoudig nie, dit is nou bietjie meer ingewikkeld of kompleks. Kom ons kyk gou-gou weer ons woordjies wat ons gehad het, speel, groep, musiek. Enige vorm van meervoude en verkleining tel dus as komplekse. So ons het speel, speelietjie, groep, groepie, musiek en groep maak musiekgroep. So enige van die verbuigings van die basiese woord tel dus as 'n kompleks. Nou komplekswoorde kan in drie dele ingedeel word. Ons het afleidings, ons het samestellings en dan het ons 'n derde een wat julle nog nie regtig gebruik nie, maar ek gaan dit vir julle noem sodat julle dit kan onthou. Dis die tweetjie saam, 'n samestellende afleiding. Kom ons kyk gou wat afleidings. Dis basiswoorde met een of meer voor- en agtervoegsels. Ons kyk byvoorbeeld na gespeel, speler. Samestellings is twee of meer basiswoorde sonder enige voor- of agtervoegsels. So ons het speelgroep. Nou samestellende afleidings, as ons na die woord kyk, kan ons sommer aflei wat dit beteken. Dis die tweetjie saam. So, ons kan dus sê, dis twee of meer basiswoorde met enige voor- en of agtervoegsels. So ons het byvoorbeeld speelgroep wat ons samestelling is en speelgroepie wat ons afleiding is. Dit beteken dit maak dit 'n verkleinwoordjie.